Die Dorslandtrekkers het in 1874 uit die destydse Suid-Afrikaanse Republiek Noord getrek, deur Botswana, Namibië tot in Angola. In 1928 het die meeste van hulle teruggetrek na die destydse Suidwes-Afrika toe. Die Prontuit-span was op die oewer van die Kunene, naby Ruacana aan die noorde van Namibië, om die byeenkoms van die Dorslandtrek-nasate by te woon. Die eerste trek was maar min mense, hulle was maar 10 gesinne met 16 waans. Hulle het suksesvol deur die droë Kalahari getrek. En die tweede trek en die derde trek wat later saam getrek het, was 'n groot hoeveelheid, 128 waans met 7000 beeste. En hulle ellende is veroorsaak deur die dors. Daar was hopeloos te min water vir mens en dier op daai trek gewees. Soms het hulle 'n skaap geslag en hy maagsappe uitgedruk en dit vir die kinders gegee en hulle dit gedrink. Ek meen net iets soos klere. Dit was iets wat amper onbekend was. Die toestand wat die klere van die mense was wanneer jagters of handelaars by hulle aangekom het, was iets amper onbeskryflik, omdat hulle vir basies seker vir 7 jaar nooit by 'n winkel kon uitkom nie. Ek weet nie of mense begrip kan hê vir daai toestand waarin die mense moes trek nie. En dan natuurlik, jy weet, mense word siek. Daar was amper geen manier wat hulle medisyne in die hande kon kry nie. Hulle was maar aangewese op hierdie ou boererate, maar selfs dit was moeilik om in die hande te kry. Daar het 'n stuk of 230 mense hulle lewens verloor tydens daai trek. 90% plus van hulle het gesterf aan malaria. En dan was daar nog 'n bietjie ander siektes soos kinkoes en masels en 1 of 2 wat 'n boesmans geskiet het en 'n hele klompie wat giftige veldvrugte geëet het en so aan. Nou daar was maar 3 geleenthede in 7 jaar wat hulle meer as 'n seisoen op 'n plek gebly het. Met ander woorde, hulle kon ietsie plant en dan dit oes voordat hulle weer verder getrek het. Hulle het hoofsaaklik van jag geleef. En letterlik en figuurlik het hulle 3 keer per dag wildsvleis geëet. Oggend, middag en aand. Dit word nie altyd in die geskiedenisse vermeld nie, maar ek dink dit sou onmoontlik gewees het om te trek as hulle nie sekere gewasse by die plaaslike bevolking geruil het nie. En ek dink daar is ook aantekeninge tog dat hulle byvoorbeeld pampoen by mense geruil het, of dat hulle mielies en selfs koring by van die mense geruil het vir die produkte wat hulle geskiet het. So dit kon hulle die eet 'n bietjie aanvul. Maar ek dink daai hele uiteindelik 7 jaar wat hulle getrek het, dit is so aangrypende geskiedenis dat mense soos die skrywer Lawrence Green gesê het, it's the most painful chapter in the whole history of the Afrikaner. Ja, kyk, die Dorslandtrekkers, dit is baie geharde mense gewees en hulle sê daar dat dit was so moeilik geweest en die deursettingsvermoë wat daai mense gehad het is onverstaanbaar geweest en daar's een persoon het gesê dit sou enige ander nasie na lamheid sou slaan, soos hulle dit genoem het, wat hulle sou dit nie kon oorleef nie. Maar die hele gebeurtenis het 'n baie groot rol gespeel in die geskiedenis van Angola en ook die geskiedenis van destyds Suidwes-Afrika. Voordat die boere in Angola gekom het, was daar maar 'n paar honderd blankes in die hele Angola gewees. En hulle was hoofsaaklik beperk tot 2 of 3 hawestede. Daar was bykans geen blankes in die binneland van Angola nie. En dan is 'n ou ook praat, daar was maar voortdurende konflikte tussen die Portugese en die inheemse stamme in Angola. Hierin het die boere 'n baie belangrike rol gespeel, want vooraf kon die Portugese nie eintlik hondhaar afmaak teen die inheemse bevolking nie. In 40 jaar se tyd het die boere aan 22 oorloë in Angola deelgeneem. So ek dink hulle het 'n deurslaggewende rol gespeel om die land te koloniseer vir Portugal. En dan die ander belangrike rede is as jy in die suide van Angola kom, toe die boere daar aangekom het, was daar nie een enkele pad in die hele Angola nie. Daar was nêrens enige vorm van vervoer wat op 'n wiel berus het nie. En met hulle ossewaans het hulle absolute transportrevolusie in die land veroorsaak.
As jy vandag op die paaie in die suide van Angola ry, dit was oorspronklik waarroetes wat die boere vir hulle gemaak het.